Ja, ek is voltyds daar. Ek is nou vir die laaste 5 jaar wat ek voltyds is. En nee, ek doen niks op hierdie stadium nie. Buiten vir ma wees, is ek net besig met Valarosa. Wel, hy kom al saam met ons stel toe vanat hy 3 maande oud is, nog voor hy 3 maande oud is. So, ja, dus ons het nou al een lekker ding uitgewerk wat vir hom werk en vir ons werk. Hulle skrileer gelukkig goed rondom hom, rondom sy routines. So, wanneer hy nie slaap nie, dan sal hy op stel gaan, of wanneer hy moet slaap, sal dit in sy slaaptye wees. En hy gaan so tussen 1 en 2 keer een week saam met my stel toe. Die rest van die tyd los, ek kom by die huis met sy nanny. Maar is lekker. Daar is baie verskille. Ek dink sy is baie organized mens, as ek het so kan sê. Waar ek is nie, ek is nie so organized nie. Sy hou daarvan om in beheer te wees van alles. Sy hou daarvan om, sy is baie soos my ma, as ek het so kan sê, in die organized way. Sy maak lysies vir alles en is altyd een wat alles oorneem, die beplanning oorneem. En ek dink nog verskil is, sy is baie vierig en feitie, en ek is een baie easy go lucky persoon. Ek sal eerder iets laat gaan as wat ek, jy weet, een groot ding daarvan maak. Dit is maar die verskille. Natuurlijk sal met my sientjie een nap te vat en te kaddel. Hy kaddel baie lekker. Andersins, joh, ek krij so min tyd om die is al net te sit en niks doen nie, dat ek geniet het nogal om net my voet op te skop en voor die TV te leen, die channel op.